Yes, boys and girls. Okay, hierso is ons op Southport Beach vandag. Vinnige draai gemaak. Ons kom skoene afgee en al sulke goede. Okay. Jy kan sien, kyk hoe wapper daai vlaggies, papi. Kyk hoe wapper daai vlaggies. Aan die perdjies hardloop. Jy kan sien, die wind waai. 45 knope, sê hulle. Ek weet nie wat is dit per kilometer per uur nie. Ek het nie die conversion nie. Maar anyway. Een ding van die see is wat ek julle net wil waarsku, is hierso bly alles fokke muf en roes. Ons het nou gister agtergekom, die fucking tandestokkies, die toothpicks het gefokke muf. Dit is ongelooflik. Ons moet nou nuwe toothpicks kry. So want 'n toothpick is 'n handige ding as jy daai steakie geëet het en jy moet hom nou weer, daar's 'n ou stukkie tussen die tande, jy weet. Ja, so, maar ja, hierso moet ons koop ook nie rys en daai goed maand vooruit of iets nie. Ons koop so op 'n weeklikse basis groceries. Sodat, want die meeste van die goed muf hierso. So ja, ek kan sien hoe lekker waai die golfies. So sproei. En die wind is lelik vandag. Ons gaan 'n bietjie Port Shepstone toe. Ek wil 'n bietjie by die Maritime Museum gaan draai. Daai 17 miljoen rand wit olifant wat in 2016 gebou is. Kom ons kyk of ons dit reg kry. Maar anyway. Geniet julle dag hier.